Morgen, Jenna. Hoe gaan dit? Goed, dankie. En jy? Ook goed, dankie. Wat gaan jy vandag doen? Ek gaan roodvlot, miniset en gogas vang. Morgen, oom Kukkeleep. Morgen, Zee. Hoe gaan dit? Goed, dankie. En met oom? Ook goed, dankie. Wat gaan jy vandag doen? Ek gaan saam met my mama loop en gogas vang. Môre, Jock. Môre, Tannie Jenna. Môre, Zee. Môre, Jock. Wat gaan jy vandag doen? Ek gaan 'n bietjie by my ma kuier, oom, en dan gaan ek bietjie oefen om te kraai. Môre, Melody. Môre, jylle. Zee, wat gaan jy vandag saam met jou mama doen? Ek gaan saam met my mama gogas